Dan sê welkom vandag. Vandag is deel 6. Die hoe in dit, met die reeks waarmee ons bezig is van hoe laat is dit? Ek dink hierdie boodskap en hierdie woord wat by die bediening uitgaan is perfect vir die tyd en die omstandighede waarin ons leef vandag. Almal van ons kan getuig dat hierdie woord ons dra. Godse woord is lewend, Godse woord is kragtig, Godse woord is gees. En wat wonderlik is, ek ervaar dit in my vleesliggaam. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Die woord is besig om in my vlees te word. Wat 'n voorreg. Vandag is 'n baie belangrike boodskap, volgende Sondag is nog belangriker. Deel 7 oor dit. Ek gaan so 'n klein fondasietjie lê eers. Ons weet in 1 Korintiërs 15:45 staan geskryf: "Die eerste mens Adam was 'n lewende siel. Die laaste mens," die Engelse Bybel sê baie keer, "die tweede mens, 'n lewend makende gees." Nou daai tweede mens of laaste mens as 'n lewend makende gees is eintlik wat God bedoel het in Genesis 1:26, toe hy gesê het, "Laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis." Dit is eintlik daardie mens. Wat 'n voorreg, en ons is deel van dit mense. Met ander woorde, daar is vir ons baie meer as dit waaraan ons gewoond was, daar is toe vir ons baie meer as die evangelie wat vandag die meeste verkondig word, dat jy moet kies. Dis of hel of hemel, en dan is die dood jou weg na die Vader toe. Eindelijk, kan ek maar bietjie eerlik wees, eindelijk moet allemaal wat in daai evangelie is, baie bly wees vir corona, wat uiteindelik staan hulle goeie kans om nou die ewige lewe te kry. Is ek sarkasties of is dit die waarheid? Hoe hartseer om te hoor, nou is hulle by die Vader. Met ander woorde, vir hulle is dood die weg. Johannes 14 sê vir my, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe na die Vader. So ek is so dankbaar vir dit waarmee ons alle jare besig was, en ek gee God die eer, en daar gaan baie, baie dinge nou begin gebeur. Want weet julle wat, ons is veronderstel nou om die lig te wees van hierdie wêreld. Ons is veronderstel nou om die impak te maak en die verskil te maak en die Christus wat die aarde nooit sal verlaat nie. Johannes 12:34 sê, die Christus sal die aarde nooit verlaat nie, want die hoop van hy heerlikheid is reeds Christus in ons, om geopenbaar te word. Nou baie belangrik, 1 Korintiërs 15:46-47 sê ook, soos die eerste mens in die aarde aards was en die beeld van die aardse gedra het, so sal die tweede mens, wie wat ons is, wedergebore, regenereer, die beeld van die hemelse op die aarde dra. Dit gaan oor seenskap. Dit gaan oor meer as om net jou hart vir die Here te gee, hemel te kies en hel te mis. Dit gaan nou om te openbaar wie en wat God is. Mense, dis groot. Ek is so opgewonde vir dit waarmee ons op die oomblik besig is, ten spyte van wat ook al in die wêreld aangaan. Want ons is nie van hierdie wêreld nie, maar ons is in hierdie wêreld om te openbaar 'n ander wêreld, 'n hemelse. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Nou, wat vir my so kosbaar was hierdie week, die Heilige Gees sê vir my, daardie lewendmakende gees, daardie opwekkingskrag wat in ons is, hy wil werk met 'n sterflike vlees. 'N sterflike vlees is 'n lewendmakende gees. En weet julle hoe werk hy? Hy werk met jou bewustheid. Hy werk met jou emosies. Dis hoekom sy vrug is vrede, blydskap, liefde, sagmoedigheid. En ek wonder hoekom is sy vrug selfbeheersing. Ek wonder hoekom is sy vrug myselfbeheersing. En hy sê vir my in die week, hy sê vir my, hy werk met jou organe. Hy werk met elke sel in jou liggaam. Met ander woorde mense, as ek en jy wil beginne lewe, sal ons 'n verantwoordelikheid moet vat as 'n goeie huurder, sodat daai lewendmakende gees, daai opwekkingskrag met jou organe, met jou immuunstelsel, met die voedsel wat jy eet, almal saamwerk om jou lewend te hou tot die dag van volle manifestasie, volle verlossing, soos ons het ken, wederkoms. Hy werk met dit saam. Heilige Gees wys in die week vir my,
Hoeveel geliefdes, hoeveel van ons mensen was in een motorongeluk? En hulle was intensief. En ons het vir hulle gebid en gebid en gebid, en na 5, 6, 7 dagen het hulle ontslaap. Hoekom het hulle ontslaap? Hoekom ontslaap ons? Hoekom gaan die mens dood? En het vir plom goed gegee. Kijk het gauw vir interessantheid, wat sê Jakobus 2? Kijk het gauw vir interessantheid, wat sê Jakobus 2 oor dit? Hoekom? Want ek wil vir jou ietsie wys vanoggend. Kijk gauw wat sê Jakobus 2 vers 26. Met andere woorden, om te denken dat die bord kost wat ik eet, om te denken dat die verantwoordelijkheid sin wat ik eet als een seun, dus alles deel van die pakket voor een lewendmakende geest om mij te laten leven. Wat een voorrecht! Wat een voorrecht! Om te denken dat verantwoordelijkheid wat ik heb op een vrijdagavond, die verantwoordelijkheid wat ik heb als ik alleen is en niemand zien wat ik doe nie, daar die verantwoordelijkheid gemaakt dat een levendmakende geest, diezelfde geest wat hem opgewekt het, wat in mij is om mij te helpen, door mijn eigen verantwoordelijkheid om levend te blijven. Kijk hoe wat sê Jakobus 2 vers 26, maak het zin wat ik volgende vir julle sê. Vers 26 sê, want soos die lichaam sonder gees dood is, soos ook geloof sonder werke dood. Sê vir my, een lichaam sonder gees is dood, hoekom? Is het omdat God die gees kom haal het, of is het omdat daar die gees nie meer in die lichaam, in die huis, in die woning, in die gebouw kan bly woon nie, omdat die gebouw, die huis, die woning bouvallig geword het. As gevolg van siekte, as gevolg van een motorongeluk, as gevolg van wat? En Heilige Gees sê verlede week van my, seenskap beteken, wanneer iemand so iets sou oorkom, en so'n persoon is wel in een motorongeluk, en so'n persoon is intensief, dan sal die verantwoordelikheidssin van so'n persoon as gevolg van die toestand waarin die persoon verantwoordelikheid gevat het vir die lichaam, saam met Heilige Gees, help dat die persoon sal bly lewe en herstel. Hoekom gee mense in? Want ons eie nalatigheid, ons eie roekeloosheid het gemaak dat die organe ingee. Dis nie Heilige Gees wat opgee nie. Dis nie die opwekkingskrag wat opgee nie. Maar omdat ons kindertjies gebly het, omdat ons die seenskap ingestap het en verantwoordelikheid gevat het, gee die organe in, gee die lichaam in, gee die woning in, dan is die opwekkingskrag en jou gees siel verplig om te gaan en hulle wil nie gaan nie. Daar word nou beweer dat as iemand ontslaap sterf, vir die volgende 3 dae probeer jou organe in hulle eie vermoë om te herleef. Met ander woorde mense, dit beteken, dis ek hoop wat maak sin wat ek volgende vir jou kom sê, dit beteken, seenskap beteken, ek het 'n verantwoordelikheidssin teenoor die liggaam. En daardie verantwoordelikheidssin kan vir my punte tel, saam met opwekkingskrag, Heilige Gees, dat as 'n situasie met my sou gebeur, ek sal leef. Ons het grys evangelie afgewater. Dis als net geloof. Jy is geregverdig uit geloof, dis waar, maar die geregtigheid moet 'n vrug in ons word, want soos wat jou lichaam sonder gees dood is, so is jou geloof, die oortuiging van jou hart, sonder dat die uitdrukking van geloof as 'n vrug in jou werke openbaar word, net so dood. Hoor julle wat ek sê, mense? Daar is 'n verskil om in jou werke regverdig te word. Jy kan nie. God het jou klaar regverdig deur jou geloof, as jy het glo. Maar as jy glo, jy is geregverdig, dan sal die vrug, dan is seenskap dit, die vrug van die geregtigheid, sal in jou werke geopenbaar word. Dis die verskil. En vandag gaan ons kyk na dit. Dis deel van die boodskap vandag. Dis deel van die boodskap vandag. Is dit reg so? Is dit reg so? Net gou nog 'n skrif vir die Heilige Gees vir my gee gou. Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 10. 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 1 Korintiërs 10
vers 23. My opskrif sê, 1 Korintiërs 10, 23, my opskrif sê, die christelike vryheid, die liefde. Dan sê vers 23, alles is my geoorloof, maar nie alles is my nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles stig my nie. Alles is my geoorloof, maar nie alles is my nuttig nie. Dus hoekom ek dan deur die Gees gelei word, want nie alles stig my nie. Met ander woorde, alles wat jou gemoedstoestand beïnvloed, alles wat maak, soos bijvoorbeeld, kom ons vat om na nuus te kyk. Ek moet vir julle sê, kan ek maar eerlik wees vanoggend, net vir my om daar party ons preke te luister, is nie vir my nuttig nie. Want op die een oomblik het God jou kom red. Op die een oomblik het Jesus vir jou kom lewe bring. Die een oomblik, deur Jesus se wonde is vir jou geneesing. En moet nie vir my kom vertel, hy moet my genees, halleluja, wonderwerk, so dat ek op 70, 80 weer moet doodgaan nie. Los my, dat ek kan dood is. Dat is baie goed wat my nie stig nie. Dat is baie goed wat nie meer die God wat ek aanbid, wat die gewer is van lewe, openbaar maak, as hy is waarachtig en weet wat hy is nie. Julle hoor wat ek sê, alles is geoorloof, maar nie alles is vir my nuttig nie. Dat ek vandag vir jou sê, net om nuus te kyk, net om al die dogma en strooi te hoor, is nie meer vir my nuttig nie, is stig my nie meer nie. Want aan die einde van die dag, gaan het of oor dood, of oor lewe mense. En dis waar seenskap inkom. Wie waar kom seenskap in? Wanneer daar omstandighede is, wanneer daar situasies is, wanneer daar trauma is, dan besit ek oor die geestesvermoë deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei en ek bly in oorwinning. Dis die verskil. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Nou ons weet, hy het vir ons 'n verlossing gebring. Ons weet, hy het vir ons, Hebreërs 9 sê, hy het vir ons 'n volle verlossing gebring. Nog wil ek 'n baie radikale ding sê. Hy gaan nie weer vir jou 'n verlossing bring nie. God se liefde vir ons was so groot, dat hy die krag van daardie verlossing reeds in jou gesit het. Dis in ons. Waarvan het ons kom red? Ons weet, hy het ons kom red van sonde, hy het ons kom red van die dood. Hy het ons kom red van sonde. Wat beteken sonde? Sonde beteken om die merk te mis. Wat was die merk? Die merk was lewe. Dis hoekom die dood is die laaste vijand wat vernietig moet word, maar die dood is volgens God op die kruis reeds vernietig. 2 Timoteus 1 vers 10 sê, hy het die dood reeds tot niet gemaak. Hy het reeds kom aankondig lewe, hy het reeds kom aankondig onverderflikheid, onverganklikheid. Hierdie tweede mens, hierdie laaste mens, wat die beeld van die hemelse op aarde openbaar, kan nou weer beginne lewe. Ons weet, toe hy op die kruis sterf, ek wil gou vir dit verduidelik, sonde beteken om die merk te mis. God se liefde vir die mens is so groot. God se liefde vir die mens is so groot, dat as jy die merk nou sou mis, en jy sou ontslaap, en jy gaan hemel toe, jy gaan in 'n staat van afwagting, in 'n plek van bewaring, en jy is in onmiddellike teenwoordigheid van God in Christus, sal God seker maak, en God sal jou terugbring vir dit. Maar lewe, luister vir my nou mooi, lewe sal jy lewe. Of jy het nou gaan glo, jy sal een of ander tyd lewe. God sal vir dit sorg. Wil jy weet hoekom? Kyk wat sê Hebreërs 12, dan wys ek jou hoekom. Kyk wat sê Hebreërs 12.
Dat is die God wat ik aanbid. Met andere woorden, hij zal zeker maken. Jij kan die merk niet meer mis nie, want je weet hoe kom. Hy het in die eerste plek klaar jou sonde geword. Hy klaar jou dood. Hy klaar jou afspraak voor jou gesmaak. So as ek en jy miskien dalk bij waar ek kan uitkom, hoef ons die merk niet meer te mis nie. Hoef ons die merk niet meer te mis nie. Wat een voorrecht, mense. En ek het gesê, Here, ek is bereid. Ek is bereid, ek soek dit, dis weer wat ek is. Dis weer wat ek is, Here. Dis weer wat ek is. Kijk gou wat Hebreërs 12 vers 1. Vers 1 sê, daarom dan, terwijl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons elke las aflee, laat ons die sonde wat ons so makkelijk omring, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lee, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. Wat betekent dit? Hij is een voleinder van die geloof. Dit betekent. Wat betekent sy leidsman? Dit betekent, hij het voor jou een verlossing gebring, omdat hij vir jou lief is. Toe kom word hy alles wat jou daarvan weerhou om die merk te mis. Zodat ek en jy nou als eerste vrug weer kan beginnen leven. Maar als ek en jy die merk zou mis, as hy die voleinder van ons geloof, dan zal hij jou als deel van die wolk van getuies, met zijn wederkomst, met sy parousia, terugbrengen van dit. Maar leven, zal jij leven. Hoe is dat voor jullie? Wat is hier die wolk van getuies? Hij wolk betekent, dit is soos toeskouwers. Hulle sit soos toeskouwers op een paviljoen en hulle kyk nou hoe ons die wedstrijd speel. Hulle kyk nou hoe ons die wedloop hardloop. Wil jy weet hoekom? Wil jy weet hoekom? Kyk wat sê Hebreërs 11. Kyk wat sê Hebreërs 11. Vers 39. Oor die wolk. Vers 39 sê, alhoewel hulle allemaal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie. Hulle het watter belofte? Hulle het die belofte van hierdie ewige lewe nie verkry nie. Hoekom nie? Want die lewend makende gees, die opgewekte Christus krag, was nie in hulle nie. Is het in jou? Is het in jou? Hoekom? Hoekom hou julle dop? Hoekom kyk julle hardloop hierdie wedloop? Vers 40, omdat God iets beters oor ons beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Nou is die vraag, wat is vir God volmaak? Kijk gou wat sy 1 Tessalonisense 5 oor dit. Maar voor ons verder lees, kijk gou wat sy vers 2. Vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus, Hebreërs 12 vers 2 sê, ek moet gou inbring, Hebreërs 12 vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat voor die vreugde wat om voorgehou is, die kruis verdraad, die skande verag het, aan die rechterkant van die troon van God gaan sit het. Kijk op die bord. Dit was voor hom een vreugde. Ek wonder hoekom was dit voor hom een vreugde. Dit was voor hom een vreugde, want in Titus 1 staat geskryf, hy het van eeuwigheid af beloof die eeuwige lewe. Hoekom was dit voor hom een vreugde? Dit was voor hom een vreugde om al jou tekortkominge vir jou te kom word, om jou sonde vir jou te kom word, om die merk vir jou te mis, zodat jy nou kan lewe. Hoe gaan het werk? Kom, dis gaan verder. Vers 3, want jylle moet ag gee op hom, wat so teespraak van die sondes te verdraad, zodat jylle in jou siele nie vermoeid word en verslaap nie. Ek soek gou almal se aandag. Hoekom sal die woord dit sê? So met ander woorde, vir my om die merk te mis, beteken, ek het in my siel vermoeid, verslap, die merk gemis. En nou wacht allemaal, mense, ons het verlede Sondag gehoor, 1 Korintiërs 15 sê, as hy nie die derde dag, as hy nie opgewek was nie, dan is allemaal hier, wat in die wolk is, ook verlore. As hy nie opgewek was nie, is ons wat vanoggend hier sit, ook verlore.
As hy nie opgewek was nie, dan is selfs die skepping, ook sonder hoop, ook verlore. Sê vir my, is hy opgewek? Sê vir my, is jy saam met hom gekruisig, die ou mens, die ou natuur? Is jy saam met hom opgewek? Ons weet toe hy opstaan uit die dode, toe hy die begin, die eerste van alles. En ons het uitgevind, Kolossense 1:15, hierdie alles het selfs die skepping ingesluit. Ons weet, toe hy opstaan uit die dode, toe kondig hy aan, daar is nou een nuwe mens. Wie is hierdie nuwe mens? Een lewend makende gees, soos ons die beeld van die aardse gedra het, kan ons nou die beeld van die hemelse op aarde dra. Dit gaan nou oor seenskap. Dit gaan nie oor kindertjies van die Here nie. Kindertjies van die Here gaan hemel toe. Seuns van God manifesteer hemel op aarde. Hoekom is die wolk van getuienis? Hoekom wag hulle? Hulle hou ons dop. Want hulle kan nie sonder ons volkome volmaak word nie. Wat is volkome? Wat is vir God volmaak? 1 Tessalonsense 5. Ek het so baie goed om te sê vandag. Here, lei my, gee my die wysheid, Gees van God, u doen het. Kom ons vind nou uit, wat is vir God volkome? Kom ons vind nou vir God uit, waarvoor wag allemaal wat in die hemel is? Ons geliefdes wat ontslaap het, wat in die hemel is, waarvoor wag hulle? Is dit nie ironies nie? Is dit nie ironies nie? Die meerderheid kindertjies van die Here wag om hemel toe te gaan. Die wat in die hemel is, wag om aarde gebring toe te word. Is dit nie ironies nie? Kyk wat is vir God volkome. 1 Tessalonsense 5:23. En mag hy die God van vrede julle volkome heilig maak. Wat beteken heilig? Dit beteken jy is aan God toegewy. Dit beteken jy is diensbaar aan God. En mag hy die God van vrede julle volkome heilig maak. En mag julle, hier kom dit, en mag julle gees, mag julle siel, en mag julle lichaam volkome bewaar word tot die dag. So as jou gees, as jou siel, as hierdie vlees lichaam nie gaan volkome bewaar word tot hierdie dag nie, sal jy een of ander tyd ontslaap en jy sal die wolk van getuienis, jy word deel van hulle en dan sit jy op die paviljoen en jy kyk hoe lig van die wêreld, bediening, die wedloop hardloop. So met ander woorde, vir my pa om volkome te wees, want hy wag vir my, beteken, my pa sal hier weer beklee word met 'n vleesliggaam, maar dit sal die volle manifestasie, die volle vrug wees, en ons weet, dit beteken onverganklik. Dit beteken onsterflik. En dis nie net vir my pa nie, dit sal wees vir die skepping, en dit sal wees vir Rudy, wat hierdie evangelie begin verstaan, waar God begin in sy hart aan Rudy openbaar maak, en hy sê, en ek sê, Vader, ek kies lewe. Ek wil die merk nie meer mis nie. Wat 'n voorreg. En ons weet wat het gebeur. Ons weet, toe hy opstaan uit die dode, ons weet, 50 dae, later, 50 dae later, toe stort hy hierdie opwekkingskrag, toe stort hy hierdie lewend makende gees, op alle Malachi sê, toe hy in Genesis 2 vers 7,
sy gees uitblaas, hoekom het hy dan net een mens gemaakt? Want God het gees oorgehad. God het geweet, Adam gaan het blaas. Maar toe Jesus gedoop word in Jordaan, en hy staan op, toe blaas God die volle manifestatie van sy gees op sy seun uit, en toe verklaar hy, dis nou my geliefde seun. Met ander woorde, klaar gedoen, hy gaan nie die weer doen nie. Dis klaar gedoen. Maar laat hy sê, hoekom het hy dan net een mens gemaakt? Ek het van my gees. Met ander woorde, Genesis 2 vers 7, Adam was nie lewendmakende gees nie. Adam het dit nie gehad nie. Ons het dit. En kyk wat gebeur. 50 dae later, Handelinge 2. Mense, toe stort hy hierdie gees. Hoekom? Sodat hierdie doodgaande vlees lichaam nie meer nodig het om die merk te mis nie. Hy kan nou weer beginne tot die dag van volle. En 1 Tessalonsense 5:23 het in vervulling gekom. Is dit nie fantasties nie? Daarom sê Romeine 8 vers 11, die selfde Heilige Gees, wat hom opgewek het, om hierdie ookie lewend te maak. Met ander woorde, God het vir jou een gees gegee, jou gees. En hierdie gees van jou het een bewustheid. Hierdie gees van jou het een identiteit. Dis waar jou identiteit vandaan kom. Wat is jou identiteit? Wat beteken identiteit? Identiteit beteken absolute gelykheid. Identiteit beteken volkome ooreenstemming. Identiteit beteken bewustheid van God. Jou gees communikeer verticaal met God. Dis hoekom jy die gees ontvang het. Om jou te identificeer wie en wat jy is. Maar ons weet hierdie identiteit, hierdie gees het 'n bewustheid. Hierdie gees het ook 'n horisontale kommunikasie. En dis waar jou siel inkom. Dis waar jou hart sit. Wat is jou hart? Jou bewuste en onderbewuste. Onthou julle ons twee vorige preke. En omdat die Heilige Gees van God nie jou gees nie, die Heilige Gees, omdat die Heilige Gees van God jou reeds hier vernuwe het, jy's reeds weder gebore in jou gees. Jy's reeds hier in Christus. Jy's reeds hier 'n nuwe skepsel. Jy's reeds hier kind van God. As hierdie ou sou doodgaan, keer hierdie ou terug na die wolk van getuies hemel. Maar God soek seuns. Seuns sal dit wat hemel is op die aarde openbaar maak. En vir seuns om hemel op die aarde openbaar te maak, sal hemel op aarde openbaar maak word deur hulle hart, deur hulle siel, uit hulle vlees. Maak het sin? Ons het ook Sondag gehoor, vlees Sondag gehoor, omdat jy wedergebore is, omdat jy vernuwe is. Weergeboorte beteken regenerasie. Dit beteken die aangroei van nuwe selwesel. Dit beteken hier's nou 'n nuwe geslag. 'n nuwe geslag. Hier's nou 'n tweede mens wat die beeld van die hemels op aarde sal dra. Dit beteken jy kan nou begin weer lewe sonder om die merk te mis. En om dit openbaar te maak, sal jy dit moet begin sien in vlees. En omdat ons wedergebore is, het ons nie net 'n onderbewuste nie, het ons nie 'n bewuste nie, ons het ook 'n super
Bewuste. Wat is die superbewuste? Dit is die denken van Christus. Met andere woorden, jouw wedergeboren ding, jy het die denken van Christus. Jy kan dink soos wat God dink. Dis nie al nie, jy is splinter niet. Wat is die denken van Christus? Die denken van Christus is een hoorkracht. Wat, my boot is te klein, wat is die hoorkracht? Die akapai. Liefde van God. Dis ooit van my slaap gegeet hierdie week. Met andere woorden, die denken van Christus is die hoogste kracht. Die liefde van wie en wat God is. Maar die probleem, so nou en dan, is daar nog vark in ons. Wat is die vark elke keer in die verhaal? Die siel, jou bewustheid, jou horizontale communicatie, dat wat jy sien, dit wat jy hoor as gevolg van jou vijf sintuie, kan jou ook beïnvloed. Kan ook maak dat jy die merk. So as siel, 1 Petrus 1 vers 9 sê, die einddoel van ons geloof is nou die redding van ons siel. So as siel nou kan een lijn trek, dan manifesteer dit wat hemel is, op aarde, dan manifesteer diezelfde opwekkingskracht in vlees en vlees en vlees en vlees beginne as siel nie een lijn trek met wie en wat jy hier is nie, sal vlees maar as vlees doodgaan, sal gees siel terugkeer, wolk, en dit sal hier gebeur. So ek sê vandag vir jou, jy het nie een keuse nie. Of jy het gaan glo of nie gaan glo nie, jy sal lewe. Hoekom jy nou nie? Kom. Hoekom jy nou nie? Hoekom jy nou nie? Met ander woorde, ek en jy is geregverdig. Nie deur ons werken nie, ons kan nie. Ons is geregverdig op grond van Godse vermoë, Godse werke, een geskenk wat hy vir ons gebring het. So as ek en jy vandag dit kan glo, jou regverdige ding, dan sal daar die oortuiging in jou hart een vrug bring van geregtigheid hier in jou werke en jy sal beginne beter vaar, en beter vaar, en beter vaar. Vir jare het ek verkondig in ons bediening. Ons is geregverdig door ons geloof, en ek het half gevoel, Here, is dit nou al? Tot God so 2 maanden terug van my gesê het, nee, dis nie al nie. As seun, het jy ook nou een verantwoordelikheid om toe te laat, luister hoe mooi, om toe te laat, dat my akapai liefde, my vrug, in en deur jou, openbaar maak. Daarom, gaan dit nie meer oor wat jy hier moet bely, dit waarmee jy moet ophou nie. Dit gaan oor oortuiging, wie en wat jy hier is, as gevolg van hom. En hoe meer jy oortuig word, hoe meer begin hy in lijn trek met wie jy is. En hierdie ookie pluk die vrug daarvan. Sien ons dit? Sien julle dit? Nou het ons uitgevind, onthou julle, die dinkende party van jou siel, wat ek denke geskryf, die dinkende partij van jou siel is jou denken. Is dit correct? Toe het ons uitgevind, die dinkende partij van jou gees is jou gewete. En ek gaan in die week en ek gaan kyk so'n bietjie gewete, conscience,
in die Latijnse betekenis en al die verschillende betekenissen. En raai, wat betekent gewete eintlik? Gewete beteken, onthou, dis die denkende partij van jou gees. Jy is wedergebore deur die Heilige Gees in jou gees. Met andere woorden, die Heilige Gees wil werk met die denkende partij van jou gees, jou gewete. En wat betekent gewete? Gewete beteken om saam te sien. Gewete beteken om te sien soos wat God jou sien. Kijk hoe mooi is dit nou. Als ik een goede gewete het, betekent dit, ik word door die Heilige Gees geleid, waar die opwekkingskracht in mij is, en om mijn ziel te red, om mijn denken, mijn bewustheid te vernieuwen, begin mijn gewete hier, in mijn hart, hier, zien, weet, ken, dat wat hij hier ziet, zoals wat God mij ziet. En hoe meer ik hier begin te zien, hier, hoe God mij ziet, hoe meer begin mijn denken, mijn ziel, vernieuwen. Daarom, jy kan nie jou denken hier vernieuwen nie. Jou denken wordt als een oortuiging in jou hart vernieuwen. Ek gaan een voorbeeld noem. En ek moet een goede boord kry. Onthou julle, kind van die Here, onthou julle, seun van God, onthou sien die verskil? Hierso, kind, om het te manifesteren hierso, seenskap. Volgend op die Katoe Daniel Skuilpad, was daar een motorongeluk, tragische motorongeluk. Vandaag is ons bezig met een reeks oor die hoe en dit. Stop. Toe ek volgend nou te vir jou vertel van die tragische ongeluk, toe is dit vir jou, hoor, sê. Is dit correct? Toe ek vir julle sê, ons is vandaag bezig met de reeks, die hoe in dit, toe is in jou gedagtes niks meer te doen met die tragische ongeluk nie. Maar kom ons sê, jy was vanoggend op pad hier naartoe. En toe sien jy, die ongeluk. Toe is jy bewus van die ongeluk. En terwijl ek hier preek en ek sê die hoe en dit, was in jou gedagtes die hoe en dit, of het jy gesukkel jou gedagtes, want al wat jy sien, is die ongeluk. Met andere woorden, hoe word jou denken vernieuwe? Door dit wat jy in jou hart sien, door dit wat jy in jou hart weet, gewete, twee, wat diezelfde sien, dit wat God jou hier sien, dit wat God jou hier weet, dit wat God jou hier ken, en die kracht is liefde. Dis hoe jou denken van nie. Dis hoekom, dis so fantastisch, dis hoekom Hebreërs 9 vers 14 sê, hy het jou kom was met sy bloed in jou gewete van dooie werke. Wat is dooie werke? Dooie werke is om, ek moet nie aan dinkie, dooie werke is om hier te probeer om te verander, om hier te probeer om te vernieuwen. As jy hier kan sien wat God sien, as jy hier kan oortuig word waarvan God van jou oortuig is, as jy hier kan beginnen leef soos God vir jou leef, weet wat jy is, vernieuwe hy, verander hy. Dis hoekom Johannes 17 vers 3 sê, en dit is die ewige lewe, om hom te ken. Met andere woorden, die teenoorgestelde is ook waar. Kom ons sê, hier ry 'n taxi. Here, hoe moet ek dit doen? Hier ry 'n taxi voor jou in.
omdat jij niet in jou hart sien en weet en ken, omdat jou gewete niet samen met Heilige Geest getuienis gee wie jy eindelijk is nie, gaan jy naar die tekst kyk, dienstbaar aan jou vlees, en je gaan vir die tekst een teken wys, en dit was nie, kom kerk toe nie, want jy is nie vernieuwe. Maar als jij bij lucht van je wereldbediening is, en jij ziet hoe God jou ziet, dan ga jij die teksties zien zoals God hom sien. En dat betekent jouw denken. Mijn vrouw komt vlieger af, wat ik een vlieger schoon. Dit betekent jouw denken is vernieuwen. Is dit nie mooi nie? Is dit nie fantastisch nie? Sy skrik lankal nie meer nie. Met ander woorde mense, ek en jy is geregverdig het ons geloof. Dit beteken, jy kan die merk nie meer mis nie, want hy is die volinder van jou geloof. Maar om die merk nou nie meer te mis nie, moet die vrug van daai geregtigheid in ons werk en ons vlees geopenbaar word as verantwoordelik. As ek word deur die Gees gelei, as ek besit die geestesvermoe deur die gewoonte geoefen, as ek is vernieuwe in die gees van my gemoed, en om vernieuwe te word in die gees van jou gemoed, moet jy sien hoe God jou sien, en hoe meer jy oortuig word, hoe meer word jou denken vernieuwe, en hoe meer jou denken vernieuwe word, hoe meer gaan jy anders sien soos wat God jou sien, hoe meer gaan jy anders sien soos wat God hulle sien, en vlees begin lewe. En dis wat die vrug van die gees is, liefde, vrede, blijdskap. Wat is die teenoorgestelde? Hoe lyk die wereld vandag? Die wereld vandag is spanning, is stress, is trauma. Met ander woorde, as ek in my gewete nie gewas is nie, en ek gaan nie sien wie ek is nie, dan gaan trauma, dan gaan spanning, dan gaan stress, gaan vrees, die teenoorgestelde doen, as wat die opwekkingskracht, een levend, makende geest doen, want alles werk met jou organe, met jou immuunsysteem, met jou lichaam, met jou voeding, met jou spuisvertering, en vlees, lichaam, gaan die merk mis, maar omdat God die volleinder is van jou geloof, sal jy lewe, al moet jy wacht tot die dag van Parousia. Dit is wat Filippense 2 bedoel het, dat allemaal in die hemel, op die aarde en onder die aarde, elke knie sal buig en verklaar, God is goed, want hy het gekom om lewe te bring. Maak het sin. My prent lyk baie beter as my bord. Onthou julle verlede week het God iets kostbaars vir my gegee, wat my oë opgemaak het. Ek gaan vir julle wys. Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 6. Ons gaan nou kom by die preek, ek lê vandag as jy nog net. En kyk hoe lyk die bord. Hoor sê 1 Korintiërs 6. Hoor sê 1 Korintiërs 6. 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, of weet julle nie, dat julle lichaam, dat hierdie vlees lichaam, een tempel van God is nie. Of weet julle nie, dat julle lichaam, een tempel is, van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Onthou julle toe, toe sê God vir my, as hierdie woning, hierdie huis, nie aan jou behoort nie, maar aan hom, en jy is in hierdie huis, wat is jy dan? Een huurder. Met ander woorde, ons kan een van twee huurders wees. Ek kan of een goeie huurder wees, of ek kan een slechte huurder wees. Wat is die gevolge van een slechte huurder? Jy wil hom altyd probeer uit jou eiendom uitkry. Kyk hoe ironies. God het sy alles vir jou kom gee. God het vir jou een volle verlossing gebring om jou as huurder in hierdie woning te hou. Maar as gevolg van onkunde, as gevolg van onverantwoordelikheid, as gevolg van nie seenskap nie, is ons self die oorsaak dat die gees die lichaam verlaat.
Kijk hoe wat sê in vers 20, want julle is duur gekoop, verheerlik God in julle lichaam. Hoe verheerlik ek God in my lichaam? Ek sal nie meer toelaat dat iets my oorheers nie, al is het nuttig, as het my nie tot stichting is nie, weier ek dit. Dit kan nou enig iets wees. Maak jy goed sin. Moet ek weer sê, ek is een genadeprediker, jy word nie deur jou werke geregverdig nie, jy is deur jou geloof geregverdig, maar om my geregtigheid te manifesteer, sal ek moet een vrug word in jou werke, in jou optredes. Onthou jy verlede week, toe die varken Rudy was, was ek soos dolfroos. Maar toe ek diesbaar wat aan God, sien jy vir Jesus. Iets wat interessant het, kinders van die Here, gaan op hoor sê, elke sondag, hoor sê, elke sondag hoor hulle, Rudy sê, God is goed, God is liefde, God is lewe. Dan probeer kinders, deur hoor sê, hulle hier vernieuwe, en dan rijd die tekst voor hulle in, en dan staan die vark op. Seuns van God, Jesus sê, ek kan net doen, wat ek my vader, waar sien jy, wie jy is, en toe die tekst voor jou inry, toe sien jy die tekst, soos jou vader, hom sien, en jy lewe. Ek moet het hamer, dat nie een misverstand is. En ons moet geleer word toe, onthou julle 1 Korintiërs 3, kom ons blaag ons toe, Jesus, ek bedien vandag julle anders, kijk wat is 1 Korintiërs 3, 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, weet julle nie, dat julle tempel van God is, en die geest van God in julle woon nie, as iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig, en dis julle, onthou julle wat is volkome, om heilig te wees in jou geest, om toegewijd te wees aan God en jou geest wat hier reeds is, een geskenk, omdat jy het glo, maar om toegewijd te wees aan jou siel, om heilig te wees, met ander woorde, jou siel word Godse besitreg, jou siel, jou emoties, ervaar, een vrug, en die vrug, is die vrug van opwekkingskracht, die vrug, te midden van corona, die vrug, te midden van trauma, die vrug, te midden van omstandighede, omdat jy die geestes vermoe besit, dier die gewoonte geoefen, is vrede, is liefde, is blijdskap, is langmoedigheid, is sagmoedigheid, is selfbeheersing, is getrouheid, dit manifesteer in jou vlees, een ander vrug, en die tempel is heilig, hy leef, hy is toegewy, en God manifesteer sy opwekkingskracht, en al drie is volkome tot die dag van volle verlossing, en die wolk van getuienis sal ook het instap. Hoor ons, as siel, al is vlees lichaam vir God, een heilige tempel, nie sien, wie en wat jy is, die denke van Christus, liefde nie, sal siel die oorzaak wees. Sal jou gemoed, jou bewustheid, jou emoties die oorzaak wees, dat vlees die merk mis. So wat maak jou geestelik? Wat maak jou krachtig geestelik? Siel. Wat gaan vlees laat lewe? Siel. Siel, hoekom sit jy onder die woord? Hoekom moet jy die woord ontvang? Godse woord is gees, Godse woord is lewe, Godse woord is een persoon waar, in vlees, sodat siel, denke, bewustheid, vernieuwe word, omdat jy sien, wat God sien. Gees lei jou deur jou gewete, en vlees beginne lewe. Is dit nie mooi nie? 1 Korintiërs 3 vers 17 sê, as jy die tempel skend, sal God jou skend. Nou dit klink asof God dit doen, wat dit eintlik beteken is dit, God het klaar vir jou, een volle verlossing gebring. God het klaar vir jou, alles gedoen. En as jy die merk hier sou mis, sal God jou bring,
Nou, hoe skend ons die tempel? Deur doctrine, niet die waarheid nie. Julle sal die waarheid, julle sal die waarheid ken. En die waarheid sal julle vrymaak. Nou gaan ek baie, baie radikaal wees. Wie is die enigste persoon wat hierdie tempel kan skend, dat hierdie tempel nou al en nog steeds die merksel mis? Een swak Jooder. Een swak Jooder. Nou, ek sê in die week vir hom, Here, wys vir my dan. Jesus, dit is mooi. As ek 'n Jooder is, wanneer vat ek volle eienaarskap? En hy vat my, hy sê, die dag is dit aanbreek. Die volle verlossing beteken, ek het nou volle eienaarskap. En ek sê vir hom, Here, maar wat is hierdie eienaarskap? En hy vat my 1 Johannes 3 toe, ek moet dit gou vir jou wys. 1 Johannes 3 toe. 1 Johannes 3 toe. Hy vat my 1 Johannes 3 toe, vers 1. 1 Johannes 3, vers 1. En dan moet ek vir jou iets wys wat so fantasties is. 1 Johannes 3, vers 1. Hy sê in 1 Johannes 3, vers 1. Ek gaan 'n slukkie water vat, want die preek gaan te vinnig, dit gaan te gauw opraak. Ek lê nog fondasie, mense. In Johannes 3, kyk hoe mooi, kyk hoe groot is dit, Jesus, dit is fantasties. In Johannes 3 vers 1 sê, ou Johannes, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wereld ons nie, omdat het hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God, dis nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, luister hoe mooi, maar ons weet, Jesus, maar ons weet, dat ons, as hy verskyn, as hy gaan sigbaar word, wederkomst, parousia, as hy verskyn, ons aan hom gelyk sal wees, hoekom? Hier kom dit, omdat ons sal sien, sê saam met my sien, soos hy is. Kyk op die bord, wat is eienaarskap om te beginne? Onthou die Efesiërs 1, bid Paulus, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet, wat is hierdie opwekkingskrag, wat reeds in julle is, en hy antwoord my so, jy het nie nodig om te wag tot hierdie dag, vir eienaarskap nie, want, vir kindertjies van die Here, verwag hulle die wederkoms, maar vir die seuns van God, het die parousia reeds klaar, hier begin, en as jy hier kan beginne sien, wie en wat jy is, twee wat sien, kan jy hier al begin, as 'n Jooder, eienaarskap vat, en jy kan al hoe meer beginne lyk, ruik, klink, soos wat hy ruik, klink, en dis wat Paulus bedoel het, 1 Korintiërs 15:50, hier sal 'n geslag wees, wat nie meer sal ontslaap nie. Jy vat eienaarskap, omdat jy, want parousia word volbring, maar dit moet reeds hier begin. Met ander woorde, hy gaan nie kom omdat hy weg is nie. Hy gaan sigbaar word, omdat hy in jou is. Jesus, die mense, dit is vandag vir my anders te reed, wat gaan aan vandag hier? Is dit mooi, ontvang julle iets? Nou wil ek nog goedjies inbring. Wat is hierdie eienaarskap? Kyk wat sy Johannes 17 gehoor dit. Kyk wat sê Johannes 17 oor dit. Johannes 17 vers 20. Jesus sê, Vader, ek bid nie vir hulle alleen nie, ek bid ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat almal, luister mooi, dat almal een mag wees. Net soos u, Vader, in my, ek in u, dat hulle ook in ons
een mag wees, zodat die wereld kan gloeien dat u mij gestuur het. En ik het hulle die heerlijkheid gegee, wat u mij gegeet, stop. Die heerlijkheid wat God vir Jezus gegeet. Wat was zijn heerlijkheid? Die heerlijkheid het om uit die dode opgewek. Hy het die heerlijkheid vir wie gegee? Wie toe baas dit? Is in jou. Ik wonder hoekom. Ik wonder hoekom. Wat blokkeert dit? Wat disqualificeert dit? Die vark, ziel, bewustheid, nonsens. Omdat ik niet zie zoals God mij ziet. Omdat ik niet van alzaan zie zoals God dat ziet. Ik ga dus verder. Vers 20, en ek het hulle die heerlijkheid gegeven wat u my gegee het, so dat hulle een kan wees, net soos ons een is. Sê een. Met andere woorden, as jy die Vader sien, het jy Christus gesien. As jy die Christus sien, het jy vir Rudy gesien. As jy vir Rudy sien, het jy die Vader gesien. Een. Waar? In die hemel of op die aarde? Sê eienaarskap. Dit is verder. Ek kan hulle, jy en my, so dat hulle volkome een kan. Sê saam met my volkome. Wat is volkome? Gees, siel, lichaam. Volkome een kan wees, en dat die wereld, kan weet, dat jy my gestuur het, en hulle lief gehad het, soos jy my lief gehad het. Met andere woorden, die situatie waarin ons nou sit, in ons corona, as die wereld naar jou kyk, by lig van wereldbediening, moet hulle weet, God het jou gestuur, om die lig te wees, om lewe te bring, om 'n verskil te maak. Want as hulle jou sien, het hulle God gesien. As hulle God sien, het hulle Christus gesien, man. Hulle moet so die mekaar raak, wie is nou wie? Want ik vat eienaarskap. Hoekom? Want ik zie. Wat zien? Ik denk het een partij van mijn geest, gewete. En wat doen hulle geest? Hij lei. En waar is je opwekkingskracht? Ik zeg vir hulle, ik heb de energie in mijn vlees. Ik zeg vir hulle, ik kan het voor een mens niet beschrijven. En hij zegt nu werk voor mij. We zullen hem niet zeggen, mos, als ons sterk is. 70, en dat is baie sterk as 80, dat was een gebed van Moses, wat ons die wet gebring het, die wet het ons sonde krag gegee, en die loon van sonde was die dood, maar hy het nie net ons sonde geword nie, hy het ons doodgesmaak, maar hy het ook vir ons die wet volbring, en hy sê vir my, die rede hoekom mense op 70, 80 begin achteruit gaan, begin doodgaan, is omdat hulle siel, hulle bewustheid is, hulle is 80, hulle is 70, hulle moet nou gaan, en God sê vir my, my seun, jou lewe begin nou eers. Want my siel sien, soos hy my sien, en my denke is so vernuwe, man, ek is permanentig, 'n siekte in die dood, en ek kan nie sê wat ek altyd sê nie, kan van myself getuig. Ek het energie in my. Ek kan vir 'n mens dat nie beskryf nie. Kies die mense, hoor julle waarmee ons besig aan hierdie bediening? En al is ek die enigste ou, ek gee nie om wat die res sê of dink. So 90-80 is vir kinders van die Here. Vir seuns van God is eienaarskap reeds. Seunskap, verantwoordelikheid, sin. As Heilige Gees sê, sny die suiker, want 'n lewendmakende gees werk met my voedsel. As hy vir my sê, stop dit, dan stop ek dit. Hy het my organe nodig. Hy lewendmakende gees het my immuunsysteem in my natuurlike lichaam nodig om seker te maak dat ek bly lewe. Daarom het ek 'n verantwoordelikheid nou, dat my geloof in werke geopenbaar word, die vrug van sy geregtigheid in my vlees. Daarom sê Spreuke 12:28, op die pad van die geregtigheid is lewe, en die rigting van die pad vir Rudy is nou onsterflikheid.
Wow, wow, wow! Kijk hoe werk het vir seens. Johannes 7 vers 38. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van levende water, sal uit sy, waar is hierdie opwekkingskrag? Waar is hierdie lewendmakende gees? So as jy glo, as jy oortuig is, as jy sien, sal dit uit jou beginne. Ek lees verder. En dit het ek gesê van die gees, wat hulle sou ontvang, wat hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie. Is hy daar vir jou? Jy is geregverdig, jy is vernuwe deur hom. Kyk gou wat sê Johannes 4 oor dit. So waar is dit? Waar is alles? Waar is hemel? Op aarde? Deur wie? Een, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Sê vir my, toe die taxi voor my inry, en ek wys vir die taxi een teken, en hy teken was die kom kerk toe die, was het die Vader? Was het die Christus? Maar toe ek die taxi sien, soos God my sien, en ek die taxi sien, soos God hom sien, was het toe die Vader? Was het toe die Christus? Was het toe een? Weet jy wat is fantastisch van hierdie God? Weet jy hoekom sal jy die merk nie meer kan mis nie? Weet jy hoekom sal jy lewe? Omdat hy deur sy liefde en goedheid jou reeds hier regverdig het en jy is in Christus, kan niks, kan nie eers 'n taxi nie, kan nie eers jou skoonma nie, kan nie eers siekte nie, kan nie eers die dood jou in die hand van God uitdruk nie. Daarom is hy volëinder van geloof en hy sal jou bring vir dit. Met ander woorde, hier is die geheim. Hier is die geheim. Kom ons sê die taxi het voor Rudy ingery. En voor Rudy hom kom kry, toe wys hy vir die taxi 'n teken. En toe Rudy vir die taxi die teken wys, het Rudy se posisie hier in hom niks verander nie. Rudy is nog steeds in sy gees, in Christus regverdig. Rudy is nog steeds 'n nuwe skepsel. Maar omdat Rudy by lig van die wêreldbediening is, en Rudy se siel as gevolg van die woord gered word, en Rudy kan sien, nog steeds, soos God Rudy sien, het Rudy onmiddellik hier die vrug, en Rudy het vrede. Maar as Rudy se siel bewuste nie gered is nie, want Rudy is nie besig met die waarheid nie, al sal Rudy uit hierdie posisie nie kan uitgehaal word nie, kyk Rudy na die taxi, en Rudy sit met veroordeling, Rudy sit nou met spanning, hy sit met, ach Here, ek is dit die werd nie, dan maak daai gees, wat uit Rudy se hart uitkom, sy vleesliggaam dood. Ek sê nie week vir hom, Here, hoekom is dit so? Het ons sonde geword, maar ons sukkel nog met vleesbegeertes. Daar is een verskil tussen sonde en vleesbegeertes. Sonde beteken, jy die merk gemis. Vleesbegeertes beteken, ons is nog diensbaar aan die vlees. En hy verduidelik so, hy sê vir my, het jy al uitgevind en gelees daaroor, wanneer hulle iemand sy been amputeer, hulle het sy been afgesit, 2 maande later, kry die persoon nog 'n sein, 'n bewustheid van sy voetjeuk, al is sy been af. En hy antwoord my so, toe hy op die kruis ons sonde word, toe amper hy ons van sonde, jy is nie meer 'n sondaar nie, jy is heilig, maar omdat ons in ons gemoed, ons denke, nog nie vernuwe is nie, kry ons 'n bewustheid, kry ons 'n vleesbegeerte, van iets juk, en hy sê vir my, hou op krap, waar dit nie juk nie. Dis hoekom jy jou denke vernuwe, omdat jy sien, omdat jy oortuig is, jy sien wat hy sien, jou heilige ding, en hoe meer jy sien wat hy sien, hoe meer word jy diensbaar, en meer, begin jou bewustheid verander, en jy beleef, jy is heilig, jy is nie meer sonde nie, jy is wie hy is, as ek hom sien, het ek my gesien, as hulle my sien, het hulle hom gesien. Gee die Here lekker lof.
waar kom die lewe, waar kom jou lewe dan? Uit jou hart. Wat doen veroordeling? Jou hart. Wat doen skok? Wat doen spanning? Wat doen trauma? Jou hart. Wat is jou hart? Jou bewuste en onderbewuste. Onthou julle, onderbewuste is die kracht. Jou bewuste, as hy bewus is, as hy bewus is, en hy gee aandag aan moeilikheid, gee onderbewus die kracht. Maar daar is een superbewus. Superbewus, denken van Christus. Wat is die denken van Christus? Liefde. So as jy bewus is liefde, as jy bewus is liefde, as jy sien liefde, as jy sien wie God is, dis wie jy is, onderbewus, gee kracht. Wat is die kracht? Lewe. Dis wat Johannes 8 vers 51 bedoel het. Het in Johannes 8 51 gesê, voorwaar, ek sê vir julle, as julle my woord bewaar, sal julle die dood in der ewigheid nie sien nie. Hy woord bewaar beteken om in herinnering te hou. Hy woord bewaar beteken nie, ek kan 20 skrifte quoteer nie. Hy woord bewaar beteken, die woord bewaar beteken, Matteus 6. Kom ek wys jou. Matteus 6. Hy woord bewaar beteken, daar is geen spanning, daar is geen stress, daar is geen werke nie. Jy moet net sien. Verligte oë. Jy moet weet. Jy moet ken. Kyk wat sê Matteus 6 vers 22. Matteus 6 22 sê, die lamp van die liggaam is die oog. Wat doe jy met jou oog? Sien. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Wat beteken dit as jou oog reg is? Dit beteken, toe die taxi voor jou inry, toe sien jy wat God sien. Want jou siel, jou gemoed, jou bewustheid is vernuwe as gevolg van die oortuiging van jou hart, want jou fokus. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele lichaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid dan nie? Nou, wat laat ons lewe? Energie. Jou bewustheid, jou emoties, is energie. En waar is hierdie energie? In jou bloedstroom. Waar kom jou bewustheid, jou emoties vandaan? Van jou siel. Waar is jou siel? In jou bloed. Waar is jou lewe? In jou siel. Waar is jou siel? In jou bloed. Wat doen jou bloed? Hy voer suurstof. Hy voer voedingsstowwe na al jou organe, na meer as 50 triljoen selle in jou lichaam. So as dit met jou emoties, die vrug van die gees, as dit met jou bewustheid, jou oog, hoe jy situasies, omstandighede hanteer, gaan dit met bloed. Nou kom, nog preek, nog gaan ek preek. Jou bewustheid, jou emoties, energie in jou bloedstroom, het jy geweet, jy is een energieveld? En jy geweet, God is een energieveld. Een ander woord vir energieveld is lig. God is lig. As jou oog reg is, is jy verlig. Energie. Dis hoekom, jy kan bioplaas drink tot jy blauw word. Jy ontvang nie energie nie. Waar is die fontein? Jy release energie. Hoekom het Rudy energie? Want sy oog, reg, besit die geestesvermoë deur die gewoonte geoefen, verlig, energie, bloed, ta, siel, wa, rigting, lewe. Kan ek een bietjie uitdaak? Nee, gaan uitdaak, sal vas hou. Kyk het gauw wat sê Johannes 1. Ek het een groot fondasie gelê, ek preek nou. Kyk wat sê Johannes 1.
In die begin was die woord. Die woord was bij God. Die woord was God. Johannes 1 vers 2. Hij was in die begin bij God. Alle dingen het dier hom ontstaan. Sonder hom het die een ding ontstaan. Wat ontstaan het die? In hom, in die woord. Jy is wedergebore uit onvergankelijke woord saad, wat tot in eeuwigheid sal bly. In hom was lewe. En die lewe was die lig van mense. Die lewe, die woord, Christus in jou, is jou energie. Christus in jou, is die denken, die akapai liefde. Christus in jou, is jou bloed. Gewas in jou gewete, met sy bloed, omdat jy jou sien, soos hy jou sien. Jette, hoor julle wat ek volgende vir julle kom sê? Stress, vrees, trauma, is 90% die oorzaak van alle siektes. As gevolg van, wat is die teenoorgestelde van lig? Hoekom is daar duisternis? Want die oog, kan ek maar vanoggend preek, is nie reg nie. Die oog sien, die tekst sien, die oog sien nie, saam, goeie gewete, wat God sien nie. Wat is die teenoorgestelde van vrees, trauma, akapai liefde, lig, energie? Hoe? Die oog is reg. Wat is die oog reg? Hy sien wat God sien. Die energiemeter is jou hart. Jou bewuste, jou onderbewuste en jou superbewuste. Mense, hoor julle. Jou gedagtes, jou bewustheid stimuleer 'n emosie wat 'n chemiese reaksie in jou lichaam afgee en elke sel bereik wat lei tot 'n gesindheid en jou optredes veroorsaak. Spreuke 23 vers 7 sê, dit wat die mens bedink, dit is hy. Wat bedink die mens? Die mens bedink dit wat hy sien. Toe ek vir julle vertel as voorbeeld deur hoor sê van die motorongeluk, omdat jy dit nie gesien het nie, terwyl ek preek, het jy dit bedink nie, maar as jy op die ongeluk toneel afgekom het en jy het gesien, al het ek gepreek, al wat jy bedink het, was die ongeluk. Dis hoekom seenskap beteken wanneer ek op die ongeluk afkom. Seenskap beteken wanneer daar trauma is, wanneer daar moeilikheid is, wanneer daar probleme is, is my oog reg, want ek besit oor die vermoë om te onderskei tussen goed en kwaad, want al wat ek sien, God is goed, God is liefde. Ek leef aan 'n wêreld. En ons moet geleer word om daar te begin lewe, anders sal jy teruggebring word. Dis seenskap. Ons moet loskom. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. En die enigste krag wat jou die oorwinning gee, jy is meer as 'n oorwinner, Romeine 8:37, omdat jy besef, omdat jy sien, hoe lief God jou het. God is liefde. Daai krag van hy liefde oorwin alles. O Paulus sê, nie eers die dood kan my skei van daai liefde nie. Dit bring 'n hoop, dit bring 'n vertroosting. Jy redeneer anders, jy dink anders, jy kan amper nie glo, almal kan sien wat jy sien nie. Gee die Here eens nog 'n lekker lofoffer. Verander jou bewustheid, jou denke, as gevolg van die oortuiging, en dit wat jy sien, en jy verander die chemiese reaksie, wat jou biologie, jou genetica, jou DNA verander. Ek soek almal se aandag. Ek het van net vanoggend gepraat. Hulle het vir my gesê, ek het as gevolg van my ma, oor erflike cholesterol. Toe sê ek vir cholesterol, jy kan gaan, want, kan ek maar dit veel wys? Kyk wat sê 1 Petrus 1 vers 18. Kyk wat sê 1 Petrus 1 vers 18. Ek moet dit vir julle wys, om jou te help vanoggend. Ek het met Dolf Roos niks mee te doen nie, als ek vir hom lief. Ek is uit God gebore. Maar die kerk het my dit nie vertel nie.
Die kerk het my nie vertel hoe nie. Dan gaan ek jou goed vertel vinnig hoe en volgende Sondag. Kijk wat sê 1 Petrus 1 vers 18. 1 Petrus 1 vers 18 sê, 1 Petrus 1 vers 9 sê, en die einddoel van julle geloof is die saligheid, die redding van julle siel. Vers 18 sê, omdat julle weet dat julle deur vergankelijke dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle eie lewenswandel, wat deur die vaders, wat deur Dolf en Gerry Roos, deur cholesterol, en ek sê het in liefde, ek veroordeel hulle nie, oorgelewer is, maar deur die kostbare bloed van Christus, soos van een lam, sonder gebrek en vlekkeloos. Ek soek allemaal sy aandag. Toe op die kruis sterf, deur sy bloed, toe was hy jou hier, toe was hy jou hier skoon van alle oererflike siektes. Maar, sê saam met my maar, as jy nie hier gaan beginne sien, sal jy nog steeds hier regverdig wees, maar die oererflike cholesterol sal nog steeds manifesteer hier. Want om met jou bloed, sy bloedskoon gewas, waar was hy, wat hy gewas, in jou gewete, en hoe meer jy gaan begin sien, hoe meer gaan die oorerwingskrag, sy krag, sy syn, omdat hy geamputeer is, verloor, deur die vernieuwing, van jou gemoed, jou denke, jou bewustheid, want jy sien nie meer, ek sien nie verdolf nie, ek sien Christus. En dit sal maak, dat ek deur die Gees gelei word, en hy sal van my sê, stop dit, los dit, los dit, en ek sal begin beter vaar, as my liewe papa, en my mama, want as julle my nou sien, het julle my vader gesien. Het julle gehoor, ons het dit nie geweet nie. Ons het dit nie geweet nie. Met ander woorde mense, hier sê een kind van God, hier is op pad hemel toe. Hierdie deel, seenskap, hemel op aarde, verantwoordelikheid. Wat sien jy? Dis ook om die woord so belangrik is. Nou, kom ons verder. NB, die vervoermiddel na ons selle, ons organe, is ons bloed, wat die activiteit van ons genetica beheer. Jou siel is in jou bloed en jou lewe in jou siel. Die chemiese reaksie en reaksies van ons bloed, ons siel, ons bewustheid, wat suurstof en voedingsstowwe neem na ons organe en selweefsel, word beïnvloed deur die persepsie van ons gemoed, ons bewustheid, ons denke. Hier kom het. Wat is persepsie? Dis 'n waarneming as 'n verwagting. Hier kom die verskil. Kinders van die Here se persepsie, corona, maak dood. Seuns van God se verwagting, se waarneming is Christus, oorwinnaar, opwekkingskrag. Kinders van die Here met vrees se persepsie maak dat 'n chemiese reaksie afgeskei word. En die uiteinde 90% die oorsaak van siektes. Hier kom die verskil. Rodiese persepsie, rodiese waarneming, rodiese verwagting. Wow, God is goed man, as jy my gesien het, het jy hom gesien, want dis hoe ek my sien. En wat gebeur? My oog is reg. Wat manifesteer? Lig, energie, my siel word gered, bloed. Sien ons dit? Wat vervoer jou bloed al? Suurstof, voedingsstowwe, na al jou organe, na jou selweefsels. Met ander woorde, wat is jou persepsie? Wat is jou verwagting? Wat is vandag jou waarneming? Moeilikheid, probleme, of halleluja! God is goed. Sien julle hoe vleg als in mekaar in? Onthou julle ons vorige preke. Ons immuunsysteem is in jou gut, jou spysvertering, wat 80% uitmaak met dit wat jy eet. Nou kom stress en spanning en veroorsaak 90% van alle siektes. Ek wil volgens my bediening sê, hardloop na God toe, gaan rus in sy liefde en geniet jou onskuld. Hoor ons, wanneer ons ek het 'n groot ding ontdek, ek gaan om julle deel, vergewe vir my as ek alle oos wat het geniet vanoggend. Wanneer ons persepsie, ons verwagting, vrees, stress, spanning is, skyn dit verskillende chemiese reaksies af in ons bloed, wat 50 triljoen selle jou organe bereik
Kijk hoe God, kijk hoe uniek God ons gemaakt. Om ons voor te bereiden als een beschermmechanisme. Om ons tegen dit, wat ons gloe als vrees te beschermen. Hoor nou. Jouw bloed vervoer dan jouw energie naar jouw arms, naar jouw benen, als een ontsnappingsmechanisme voor jou om uit die gevaar uit te komen. Dus hoe God ons gemaakt het. Wat gebeurt dan? Wanneer jij een chemische reactie afskei van vrees, van spanning, van trauma, vat jouw bloed toevoer, jouw energie, alles naar jouw benen, jouw arms, jouw handen toe. En hij snijdt die bloed toevoer naar jouw gut, jouw spijsvertering, jouw immuunsysteem af, om jou te helpen om te ontsnappen. Dat is hoekom, wanneer je geskrik het, of het iets gehoor, voel jij een holkol op je maag. Weet al zo'n gevoel? Wat is dat holkol? God heeft jou zo gemaakt om jou te redden, dat je kan blijven leven. Maar je ziet probleem. Samen met mij is het probleem. Als ons permanent onder stress, onder vrees, onder spanning leef, omdat ons niet zien, nie, omdat ons waarneming moeilijkheid is, snij bloed permanent die toevoer naar jouw immuunsysteem, jouw spijsvertering, jouw gut af, en je begint van binnen af niet meer weerstand bied nie, want jouw immuniteit heeft geen kracht. Je hebt geen energie nie, en je is bezig. Dus hoe komt seenskap beteken, jy besit oor die geestesvermoë deur die gewoonte geoefen om nou te kan onderskei tussen goed en kwaad, om te onderskei hierdie trauma, dit wat 20 jaar terug gebeur het, dit wat hulle vir my gesê het, dra geen kracht, want al wat ek sien is hoe God my sien, en my verwachting is liefde, weer wat hy is. En immuniteit ontvang een bloed toevoer. Suurstof is goed. Je hebt energie. Je hebt leven. Jouw oog is reg. Wil jy vanoggend, wat betekent seenskap? Wil jy vanoggend, wat is die hoe en dit? Nou, die doel van bloed, energie, suurstof, voedingsstof, siel, bewustheid, luister mooi, is daar om ons lichaam te onderhou, te groei, te herstel. Dat word die immunologie van wedergeboorte genoem. Dus ek kom nog een radikale ding sê. Die wat hulle sê, as ons 70, 80 word, gaan ons achteruit. Dis een leun van die eeuw en dis een leun van die kerk. Dis een leun. As ek die woord bewaar, en jy vandag wys ek iets ligs van dit, hoe sal ek die dood in der eeuwigheid nie sien nie. Het jy geweet, Jesaja 11 het die profesie uitgegaan, op die ouderdom van 100 sal jy nog van God een sygeling wees. Ons gaan het inbring, nie die reeks. Jou immuunsysteem benodig baie bloed, energie. Daarom, as jy siek is, en jou immuunsysteem werk oortyd, het jy gewoonlik geen of min energie, om selfs in die bed op te staan. Soos wat jou gut spysvertering 80% verantwoordelik is, vir jou immuunsysteem, so is stress, spanning, traming, tot 90% oorzaak van jou siektes, wat doe bloedtoevoer afsny, jou gut spysvertering, wat 80% van jou immuunsysteem is, beïnvloed, benadeel, en siekte, en dood, en moegheid, as gevolg van, een perceptie, van trauma, van skok, en spanning, terwyl jy die denke van Christus het, as jy kan sien, hoe God jou sien, jou oog reg, verlig. Mense, ek bring vir iets in my lewe, wat ek moes op die harde manier kom leer het. Lewe. As ek vat waar ek vandaan kom, dan weet ek vandag is, ek het vir van Anniekie gesê, dit voel vir my, ek is die enigste oor dit sien, die enigste wat ek ervaar, en wat ek vandag vir jou bring, beleef ek in my lichaam. Daar is my vrou, ek al getuig. Jou bewustheid is een lewendige magneet, wat alles aantrek waarvan jy bewus is. En die aantrekkingskracht is een chemische reactie wat al jou cellen en organen beïnvloed. Jesus is nou baie stil in hierdie heilige kathedraal. Wanneer jy jou bewustheid, jou verwachting, kom ek verduidelik vir jou werke verwachting,
jou waarneming, jou perceptie verander. Herskryf jy die chemische reaksie in jou lichaam, wat jou biologie, jou genetica, jou DNA verander. God het ons so fantastisch gemaakt, omdat ek wedergebore is uit God, het nie Dolph Roos, het nie, ek dink dat wat vir my pas naam uitlik gebruik, is Dolph Roos, maar ek bedoel niks, het die Roos stamboom, omdat ek uit God gebore is, omdat ek dit verstaan, het geen Roos genetica, het geen Roos defect, enige inspraak in hierdie lichaam nie. Al wat inspraak het in hierdie lichaam, is een levend makende geest, die opwekkingskracht, omdat ek sien en ek vernieuw is. Hoor wat ek vandag vir julle sê, lig van die wereldbediening? Wanneer jy bewustheid, jou verwachting, jou waarneming, jou perceptie verander, herskryf jy die chemische reaksie in jou lichaam, wat jou biologie, jou DNA, verander. Ons kan ons herskryf. Want ek is uit God gebore. Die probleem is, ons as kerk het dit nie geweet nie. Ek is hier uit God gebore. Maar hierdie geboorte moet nou Christus in my groei, dat ek volwassen word. Die openbaarmaking van die Christus. En die openbaarmaking van die Christus is een bewustheid. Is een sieldimensie ding. Het ons vandag gehoor. Jy vernieuwe nie jou denken nie, maar as jou hart ken, as jou hart kan sien, en die gevolgtrekking is, die akapai liefde weet wat God is, dan denk jy anders, en vir God is dit die vernieuwing van denken. As het jou eie vermoe is, is het dooie werke. As het dooie werke is, werk jy hier, dus ek moet nie, as het sy werke is, draai jy vrug, hier, sy vermoe. Amen. Ek ons gee my lekker lofoffer vir dit. Amen.